Naand aan almal, soos julle kan sien, dit lyk of ons in 'n horror fliek is. Maar voordat ons 'n thriller hier maak, kom ons praat oor die SuperSport Rugby Challenge wat soos 'n thriller vir veel van die spanne kon gewees het. Nou soos julle kan sien, die enigste beligting wat ek op hierdie stadium het, is die tablet, en uit ouer gewoonte uit gaan ons hierdie keer deur die resultate werk, maar met effens van 'n catch. Ons gaan hierdie keer die Super Brew se resultate ook dan nou bylas. Hierdie ronde het gestrek van die 9de tot die 10de Junie. Die volgende ronde sal dan wees die 15de tot die 17de, wat die 9de ronde gewees, en die 10de ronde dan van die 23ste tot die 25ste. Een ding wat ek baie trots is om op te sê op hierdie stadium, is dat Rooibaard Sports alle Curriebeker wedstryde wat tuis gespeel gaan word deur die Stewal Pumas op die Mbombela Stadion gecover gaan word deur die Rooibaard Sportspan. So kyk gerus as julle ons daar sien en kom groet ons. Ons waardeer altyd julle getroue ondersteuning. Maar voordat ek te ver weghardloop daarmee, hier is die resultate met die Super Brew resultate bygelas. Dan die Valke verloor teen die Blou Bulle 33-26, en dan hierdie picks word gemaak deur die Iwe wat op hierdie video is. Ek het gegaan met die Blou Bulle met 3, so dit beteken 'n wenpunt en 'n marginal punt. Dan volgende is dit die SWD Arende teenoor Border, waar ek gesê het Border met 3, en daar is dit dan 26-25 in die guns van Border. Hulle het dan ook gespeel teen die SWD Arende. Volgende beweeg ons aan met die titaniese stryd wat deur die Griquas gewen is teen die Vrystaat Cheetahs op Superbrood. Ek het call gemaak met Griquas met 4. Eindtelling is 43-36 in die guns van die Tafel Lager Griquas. Dan Saterdag het ons oorbeweeg na die laaste wedstryde toe, waar die Luiperds 'n pak slaag van 'n ander natuur gekry het teen die Sharks. Die Sharks wen hulle 40-24 met die wenpunt wat dan in my guns stel op Superbroe. Dan die volgende twee resultate op Superbroe gaan dan as volg wees. Boland Cavaliers verloor teen WP 22-8 met my spannetjie. Ek is 'n baie goeie WP ondersteuner wat met 7 punte gewen het, of kom ek sê so 'n bietjie verder as 7 punte gewen het, maar nou ja, ek het gegaan met die pick in 7 punte se omgewing. Laaste dan nou maar nie die minste nie, wen die Leeu's die Welwitschias 84-0, 'n totaal en alle whitewash, en ek het daar gegaan Lions met 7. Nou ja, so beweeg ons dan stelselmatig aan na die einde toe. Bly ingeskakel vir nog video's en dan gaan kyk gerus na ons GoPro footage, en ons is besig met allerlei plannetjies. So hou gerus die plaaslike koerante, Facebook en ook ons YouTube kanaal dop. Daar's nog groot dinge op pad van die Rooibaard Sportskant af. So tot 'n volgende keer, van huis tot huis.